Een van die lekkerste doen dinge in Kaapstad is om Tafelberg te klim. Vir relatief min sweet word jy beloon met 'n uitsig sonder weerga vanaf sy kenmerkende ruim en plat kruin. Ons het verbygehou by die kabelkarhuisie, nog so 2 km aangery na waar die roete by Platteklip Ravyn begin. Die roete neem jou van sowat 400 tot hoër as 1000 meter bo seespieël. Ons plan was om dan die kabelkar van daar af te vang. Die roete is so 2 uur se steil opdraande stap. Heel wat minder as jy fiks en haastig is. Daar's stroompies en uitkykplek na mate jy hoogte kry. Daar's geen klimkettings of werklike rotsklim hier ter sprake, soos op die naburige Leeukop wel die geval is nie. Hoewel Tafelberg van ver af eendimensioneel lyk, trek die ravyn voor jou oop soos 'n rotsgordyn. So ons is nou seker omtrent 500 meter van reg bo af. Agter my kan mens sien, dis nog 'n mooie dag onder in Kaapstad. Heel onder toe ons begin het, was daar nog ouens wat treie uitgetrek het en goed, maar hierbo is dit eintlik baie koud. Mens sien daai kondensasie voor die mond, daai hele ding aan die gang. So dit is eintlik vry koud hierbo. En as jy nou opkyk en jy sien hoe die wolke deurblaas deur die klein nekkie wat ons nou moet opgaan voor ons op die plaat kom, die plat stuk wat uitgaan na die kabelkarretjie wat hopelik ry. Indien nie, gaan ons net daar 'n bietjie rondkyk en dan 'n draai maak en terugkom. It's too cold here.